Welkom by hierdie week se episode van Tips en Tricks met Simona en François. In hierdie episode wys ons julle hoe om die natuur natuurlik te hanteer. Ek is so mal oor die natuurlike elemente van die natuur, net wat my juk en krap en opswel. So. Dis my voorbereiding. Hier is my voorbereiding. As jy sukkel met vliee by jou kamparea, maak 'n Ziploc sakkie vol water, hang dit ergens in die lug sodat die sterk weerkaatsing van die lug die vliee kan wegjaag. Om van muskiete ontslae te raak in jou tent, gebruik 'n ou lappie en maak dit vol van sageolie en hou dit in jou tent en die muskiete sal wegbly. As jy jou insekafweermiddel vergeet het, of jou peaceful sleep, kan jy altyd Vicks VapoRub gebruik en dit voor die tyd aan sekere plekke sit. En as jou metodes nie werk nie, dan kan jy altyd die deodorant gebruik om te help met die juk. Nou so, beter. Waarvoor was dit? Sommel maar net. Vir die reuk. Ek het vir jou 'n lekker tuisgemaakte calamine lotion resep. En hierdie is die bestanddele. 'n Bietjie water, bentonite klei, seesout, bakpoeier. Dan gebruik jy 'n bietjie glycerine, tea tree oil, chamomile oil. Maar eerstens voeg jy eers al die droë bestanddele saam. En dan meng jy baie stadig jou water by totdat dit 'n kleierigheid vorm. Soos jou water in is, kan jy 'n bietjie van die glycerine bygooi. En heel laaste kan jy tot jou eie smaak kies hoeveel tea tree oil jy kan insit. Dit kan tussen 5 en 10 druppels wees. En dieselfde met jou chamomile oil. Hierdie tipe room werk natuurlik baie lekker vir insekbyte en vir bababoutjies. En dit is baie beter vir jou vel as meeste winkelprodukte. Maar jy het dit nie by my gehoor nie. Right. Vandag braai ons bierhoender. Eerstens het jy 'n hoender nodig. Tweedens het jy 'n bier nodig. Vat dan 2 slukke uit die bier. Dankie. Terwyl ek dit doen, word die hoender met speserye ingevryf en nie gemarineer nie. Gaan dit nog lank vat. Plaas dan die hoender bo oor die bier. Nou gaan ek braai. Gaan braai. Volgende episode kyk ons hoe ons hoender uitdraai en praat ons oor verskillende snitte skaapvleis. Hierdie was nog 'n episode van Tips en Tricks met Simona en François. Gaan like die ATKV Oorde se Facebookblad en staan 'n kans om een van hierdie wonderlike pryse te wen. Of moenie, en François sal dit net vir homself vat. Ja. Moenie nou kyk nie, maar Tannie Bessie soek haar serpie terug. Wie? Tannie Bessie.